Welkom bij Vincent's live Facebook chat met mij, Manus Frederik. Het is raar leuk om weer met jullie te weer samen met die Vincent's span. Ons so is een markt voor premiumdiensten. Ons is de rekenmeesterfirma, de Beancounter. En ons is een klein beetje duurder dan de andere mensen. En ons verkoopt diensten daarmee. So dat betekent niet altijd omdat je goedkoper is, je gaat meer cliënten krijgen. Je kan jezelf definitief duurder maken. En als je exclusieve producten op buitenkant zit. Mijn eerste advies alweer is, kijk wat die competitie doet. Als je net begint en besluit of je jezelf duurder wilt bemarken met exclusief of goedkoper in een groter markt krijgt. Maar die beginpunt is definitief competitie. Justin, ek glo in die 20-80 principle en wat dit beteken is 20% van jou kliënte sal 80% van jou verkope dra. 20% van jou kliënte gaan ook 80% van jou probleme gee. En ek dink die ideale plek is altyd om te kom om te kyk wie is daai 20% wat vir die meeste verkope gee en dan net op hulle te fokus en die ander 80 uit te sny. Kyk wie is die 20 kliënte wat vir die meeste probleme gee en jy sny hulle uit. Probleem is, as jou grootste kliënt jou meeste verkope gee, en ek dink, ja, soos jy sê, skaal af en wees gelukkig, of hou hulle en na jou groter besigheid. John, so interessant, ek het eindelijk hierdie week met iemand over gepraat, en toe sê ek, toe ons net begin het met Google AdWords in die accounting bedrijf, toe ons dus 50 cent vir 'n klik betaal. En op die oomblik betaal ons dus in die R20 vir 'n klik. En daar is dus keywords wat ouens in Amerika R1000 plus per klik betaal. Wat baie is. So ja, Google AdWords het baie duur geword. Facebook aan die ander kant is weer goedkoper, maar Facebook is ook besig om duur te word. En so ook Twitter en Instagram. So ek dink vir 'n besigheidseienaar op die einde van die dag moet jy kyk hoeveel wil ekspandeer en hoeveel kry ek in op dit. As 'n kliënt vir jou R1000 gaan inbring, kan jy enige iets tot R1000 spandeer by hulle. Obviously, as jy R2000 gaan spandeer om R1000 te maak, maak dit nie sin nie. Vir besighede wat klein produkte verkoop en klein winste op 'n produk het, is digital marketing dalk nie meer die plek om te gaan nie, omdat dit so duur geraak het. Maar vir enig iemand anders wat baie winste uit 'n produk maak, is dit verseker die plek om te wees. Bitcoin het deur die dak gespring hierdie laaste week, oor die $2,100 nou al. Ja, dit is verseker iets wat in die toekoms gaan gebeur. In enige industrie is daar hierdie baie disruptive goeders wat gebeur. En ek dink Bitcoin is een van dit. Ek dink die groot instansies beklei dit, maar ek persoonlik sien 'n groot toekoms daarin. My mede Shark, Winnie Lingham, hy is baie betrokke daarby. Toe ons Shark Tank geskiet het, sê Winnie vir my, hy gaan definitief oor $1,000 gaan. En ek dink daai tyd was hy op so $600 gewees. En ek het vir Winnie gesê, yes, ek weet nie. En skaars 'n jaar later en hy sal oor 2000. So ek dink dit is verseker die toekoms. Maar dit gaan lang vat om in plek te kom as gevolg van groot instansies wat baie teen dit is. Baie dankie dat julle saamgesels het. Besoek gerus my webtuiste by manusbrothers.com en kom ons vat die gesprek daar verder oor entrepreneurs en klein besighede.